Ja, so ek sê, dink, ek was eindelijk in my eerste keer gevraagd om hier te dink om te speel, was dit altyd my droom om hier by die Bokke betrokken te wees. Ek ook vir ons sê, daar is nie een manier hoe ek sal terugkom, dit is verstand, dit is my droom om wereldbeker te speel. As ek dit nie dit kan doen nie, sal het my stupid wees om terug te kom. So dit was my doel van die begin af. Om hier te kan sit om saterdag hier nie die springboktruid te kan aantrek, is een ongelooflike eer. Ek wil vir ons sê, ek dink een van die beste springbokspanne wat ek in een lang tyd gespeel het, soos wat my grys is om die deel daarvan te wees. So, ja, om hierdie span te lei is een ongelooflike voorreg, maar weer daar is baie verantwoordelikheid wat daarmee saamgaan. Maar ook soos ek gesê het, ek glo die kaptein is net ou wat 5-6 leiers om hom moet hê, met amper net saam met hulle die ding moet doen. En ek is baie bevoorreg om ongelooflike ouens hier te hê. Ek dink, dit is die hele span se doelwit om daai standaarde net nog hoër te maak. So ons eie verwagting is baie hoog van onsself. Het gaan moeilike toetse wees, het gaan nie makkelijk wees, ek denk sy baie goeie wereldbeker span. Maar ja, ons moet weer by die basics begin, en daar goed begin recht krijg, vandaar sal ons kan bou, maar ek denk laas jaar is vir ons standaard gestel, en ons wil tenminste daar begin en dit ons verbeter.